Veel sterk met jou verjaarsdag, my broer. Dit is moeilik om in woorde te beskryf wat 3 jaar se vriendskap werklik beteken. Maar vandag voel dat die perfekte oomblik om te probeer. Vir 'n vriendskap wat voel soos 'n leeftyd, is jy al meer as net 'n vriend vir my. Ronald is 'n konstante, 'n veilige hawe en 'n herinnering dat ware vriendskap steeds in hierdie wêreld bestaan. Jy het sterk gestaan in oomblikke wat baie ander mense sou breek. En selfs wanneer die lewe nie gaaf was nie, het jy bly vorentoe beweeg. Daardie krag van jou, of jy dit besef of nie, inspireer die mense rondom jou. Ronald, jy dra meer veerkragtigheid, hart en moed in jou as waarvoor jy jouself krediet gee. Ek wil hê jy moet weet hoe waardevol jy is. Nie net vir wat jy doen nie, maar vir wie jy is. Jou loyaliteit, jou eerlikheid, jou sin vir humor en die manier waarop jy opdaag wanneer dit die meeste saak maak. Daardie dinge gaan nie ongesien verby nie. Ronald, jy maak die wêreld 'n bietjie beter net deur daarin te wees. Op jou verjaarsdag hoop ek dat jy 'n oomblik sal neem om terug te kyk en trots te wees op hoe ver jy gekom het. Elke uitdaging wat jy deurgemaak het, het jou gevorm in die persoon wat jy vandag is en die beste hoofstukke van jou storie lê nog voor. Maak nie saak waar die lewe jou neem nie, ek glo onvoorwaardelik in jou. Dankie vir 3 ongelooflike jaar van vriendskap, herinneringe, lag en groei. Ek is dankbaar vir elke oomblik en ek is dankbaar om hierdie pad saam met jou te stap. Hier is ook nog vele jare, nog meer oorwinnings en nog oomblikke wat ons herinner hoekom hierdie vriendskap saak maak. Geluk met jou 40ste, Ronald, my broer. Ek wil hê jy moet weet hoe waardevol jy is. Nie net vir wat jy doen nie, maar vir wie jy is. Jou loyaliteit, jou eerlikheid, jou sin vir humor en die manier waarop jy opdaag wanneer dit die meeste saak maak. Daardie dinge gaan nie ongesien verby nie. Ek wil hê jy moet weet hoe waardevol jy is, nie net vir wat jy doen nie, maar vir wie jy is. Dat jy bly vorentoe beweeg. Daardie krag van jou, of jy dit besef of nie, inspireer die mense rondom jou. Ronald, jy dra meer veerkragtigheid, hart en moed in jou as waarvoor jy jouself krediet gee. Ek wil hê jy moet weet hoe waardevol jy is, nie net vir wat jy doen nie, maar vir wie jy is. Jou loyaliteit, jou eerlikheid, jou sin vir humor en die manier waarop jy opdaag wanneer dit die manier waarop jy opdaag wanneer dit die meeste saak maak. Daardie dinge gaan nie ongesien verby nie. Daardie dinge gaan nie ongesien verby nie. Op jou verjaarsdag hoop ek dat jy 'n oomblik sal neem om terug te kyk en trots te wees op hoe ver jy gekom het. Elke uitdaging wat jy deurgemaak het, het jou gevorm in die persoon wat jy vandag is. En die beste hoofstukke van jou storie lê nog voor. Maak nie saak waar die lewe jou neem nie, ek glo onvoorwaardelik in jou. Verjaardagsfees. Dankie vir 3 ongelooflike jare van vriendskap, herinneringe, lag en groei. Ek is dankbaar vir elke oomblik en ek is dankbaar om hierdie pad saam met jou te stap. Hier is op nog vele jare, nog meer oorwinnings en nog oomblikke wat ons herinner hoekom hierdie vriendskap saak maak. Geluk met jou 40ste, Ronald, my broer.